Carika, watter ander liedjies is daar op hierdie plaat van jou? Klomp lekker liedjies. Weet Sarah de Jaar is op hierdie langspeler, Zuidwest van Anton Goosen, Karolientjie waarvoor Leon Schuster die woorde geskryf het, Koos du Plessis se Carla en Pretoria. Ag jong, baie lekker. Lekker luisterliedjies. Ja, lekker luisterliedjies. Jy het onlangs 'n kinderplaat uitgereik. Ja, dis reg, dis hierdie ene met hierdie afgekoude hoek. Daar kom die roomysman. My hond het hom beet gekry. Ek beloof jou hy kom met 'n regte hoek aan. Dis 'n baie lekker plaat, weet ook vir kinders. Volstruisie van Jan de Wet is daar op, Mielie Malie Maantuig en dan die roomysman wat 'n baie lekker melodieuse nommer is. En hierdie my hond Jan is juis oor 'n hond wat so aan alles kou. En toe kry my hond nou die plaat beet toe Maryke na die plaat geluister het, want sy is die ene wat nou baie hou van hierdie nommertjies. Ja. En enige ander kinderplate? Ek is besig op die oomblik, eintlik is hy amper klaar, met 'n kinderplaat met geestelike liedjies. Dis liedjies wat hulle graag in die kinderkrans sing, wie die kleintjies van so 3 tot 10 jaar. Jy's 'n tempel en die blye boodskap trein en ag, jy weet, daar's 'n hele klomp van die liedjies wat die kleintjies sing en vreeslik geniet, want dit is baie melodieus en met maklike lirieke. En dan is ek ook besig met 'n Kersplaat waar 'n hele klomp kunstenaars saam gaan optree, maar elkeen sing nou solo, maar ons doen 'n hele klomp bekende, Bekende. Ja, bekende Kersliedere. So hy lyk my ons kan uitsien na 'n klomp plate op die platemark.